Deuteronomium, hoofdstuk 9. Hoor Israël, jy trek vandaag deur die Jordaan om nasies in besit te gaan neem wat groter en sterker is as jy. Stede wat groot en tot aan die hemel versterk is. Een groot volk van hoë gestalte, die kinders van die Enakiete, wat jy self ken en van wie jy hoor sê het. Wie kan standhou voor die kinders van Enak? Weet dan vandaag dat die Heere jou God die een is wat voor jou oortrek soos een vertierende vuur. Hy sal hulle vernietig en hulle voor jou onderwerp, zodat jy hulle gauw kan verdrywe en tot niet maak soos die Heere jou beloof het. As die Heere jou God hulle voor jou uitverjaag, moet dan nie in jou hart spreek en sê, die Heere het my terwille van my geregtigheid ingebring om hierdie land in besit te neem nie. Want weens die goddeloosheid van hierdie nasies, verdryf die Heere hulle voor jou uit. Nie terwille van jou geregtigheid en die oprechtheid van jou hart kom jy in om hulle land in besit te neem nie. Maar weens die goddeloosheid van hierdie nasies, verdryf die Heere jou God hulle voor jou uit en om die woord te vervul wat die Heere vir jou vaders, Abraham, Isaac en Jacob gesweer het. Weet dan dat die Heere jou God nie terwille van jou geregtigheid jou hierdie goeie land gee om dit in besit te neem nie, want jy is haar hardnekkige volk. Dink daaraan, vergeet nie hoe jy die Heere jou God in die woestijn vertoren het nie. Van die dag af dat jy uit Egypte land uitgetrek het, totdat jylle by hierdie plek gekom het, was jylle wederstrewig teen die Heere. Ja, by Horeb het jylle die Heere vertoren, sodat die Heere toornig was op jylle om jylle te verdelg. Toe ek op die berg geklim het om die kliptafels te ontvang, die tafels van die verbond wat die Heere met jylle gesluit het, het ek 40 dae en 40 nachte lang op die berg geblei. Brood het ek nie geëet en water nie gedrink nie. En die Heere het my die twee kliptafels gegee wat beskrywe was met die vinger van God. En daarop al die woorde soos die Heere op die berg uit die vuur met jylle gespreek het, op die dag van die vergadering. En aan die einde van 40 dae en 40 nachte, het die Heere my die twee kliptafels gegee, die tafels van die verbond. En die Heere het vir my gesê, staan op, klim hier vandaan gauw af, want jou volk wat jy uit Egypte uitgelei het, het verderflik gehandel. Hulle het gauw afgewijk van die weg wat ek hulle beveel het. Hulle het vir hulle een gegote beeld gemaak. Verder het die Heere met my gesprek en gesê, ek het hierdie volk aangesien, en kyk, dit is 'n hardnekkige volk. Laat my staan dat ek hulle verdelg en hulle naam onder die hemel uitdelg, en ek sal jou 'n nasie maak wat magtiger is en meer as hulle. Daarop het ek omgedraai en van die berg afgeklim, terwyl die berg met vuur brand, en die twee tafels van die verbond was in my twee hande. Toe sien ek dat julle waarlik teen die Heere julle God gesondig het. Julle het vir julle 'n gegote kalf gemaak. Julle het gauw afgewijk van die weg wat die Heere julle beveel het. En ek het die twee tafels gegryp en het uit my twee hande gegooi en het voor julle oë verbrysel. Daarop het ek voor die aangesig van die Heere neergeval, soos die eerste keer, 40 dae en 40 nagte lank. Brood het ek nie geëet en water nie gedrink nie. Vanweë al julle sonde wat julle begaan het, deur te doen wat verkeerd is in die oë van die Heere om hom te terg. Want ek was bang vir die toorn en die grimmigheid waarmee die Heere op julle so toornig was, dat hy julle wou verdelg. Maar die Heere het my die keer ook verhoor. Ook was die Heere baie toornig op haar Aaron, sodat hy hom wou verdelg. Maar ek het ook vir haar Aaron in die tyd gebid. En ek het julle sonde, die kalf wat julle gemaak het, geneem en het met vuur verbrand en het stukkend gestamp en terdee gemaal, totdat het so fijn so stof was. En die stof het ek in die stroom gegooi wat van die berg afkom. Ook by Tabera en by Massa en by Kibrot Hataava het julle elke keer die Heere vertoren. En toe die Heere julle uit Kades Barnea gestuur het met die woorde, trek op en neem die land in besit wat ek julle gegee het, was julle wederstrewig teen die bevel van die Heere julle God, en het julle hom nie geglo en na sy stem nie geluister nie. Wederstrewig was julle teen die Heere van die dag af dat ek julle ken. En ek het neergeval voor die aangesig van die Heere, die 40 dae en 40 nagte wat ek neergeval het, omdat die Heere gesê het dat hy julle wou verdelg. En ek het die Heere gebid en gesê, Heere, Heere, stort u volk en die erfdeel wat u deur die grootheid verlos het, wat u uit Egypte deur 'n sterke hand uitgelei het, nie in die verderf nie. Dink aan die knegte, Abraham, Isaac en Jacob.
kyk nie na die hardheid van die volk of na hulle goddeloosheid en hulle sonde nie, sodat die land waar hy ons uitgelei het nie kan sê nie, omdat die Here hulle nie kon bring in die land wat hy hulle beloof het nie, en omdat hy hulle haat, het hy hulle uitgelei om hulle in die woestyn te laat sterwe. Hulle is toch u volk en u erfdeel wat u deur die grote krag en die uitgestrekte arm uitgelei het.